Goeiedag. Baie welkom by vandag se erediens. Mag ons die teenwoordigheid van die Here op 'n baie besondere manier ervaar. Ons word stil voor die Here. Juig tot eer van die Here almal op aarde. Dien die Here met blydskap. Kom voor hom met gejubel. Erken dat die Here God is. Hy het ons gemaak en ons is syne, ons is sy volk, sy eie kudde. Gaan sy poorte binne met dankliedere, sy tempel met lofsange. Dank hom, prys sy naam, want die Here is goed, aan sy liefde is daar geen einde nie. Sy trou duur van geslag tot geslag. Amen. Genade en vrede vir jou van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die werking van die Heilige Gees. Ons sing al drie strofes van lied 212. Loof die Heer, hy is goed. Stefanus was die eerste Christen wat vir sy geloof gesterf het. En deur al die jare heen tot vandag toe nog betaal gelowiges met hulle lewens vir hulle Christenskap. Een van die mooi verhale van 'n Christen martelaar is die van 'n man met die naam Polycarpus. Hy was 'n diep gelowige wat in die 2de eeu na Christus gelewe het en hy was die predikant van die gemeente in Smyrna. Toe hy 86 jaar oud was, is hy gevange geneem, omdat hy bely het dat hy 'n Christen was. In die arena, die prokonsul of die kommandant aan hom die geleentheid gegee om Christus te vervloek en vrygelaat te word. Polycarpus het geantwoord, 86 jaar was ek sy dienaar, hoe kan ek my koning belaster wat my gered het? Hulle het hom op die brandstapel vasgemaak en die hout aan die brand gesteek. Volgens oorlewering het die vuur hom nie gebrand nie en het iemand hom toe met 'n mes doodgesteek. Polycarpus het 'n keuse vir Christus gemaak en hy was bereid om met sy lewe vir daardie keuse te betaal. Ons is baie bevoorreg om nie liggaamlik vervolg te word vir ons geloof nie en tog moet elkeen wat homself of haarself 'n Christen noem, elke dag keuses vir of teen Christus maak. En daardie keuses wys baie duidelik waar jou hart en jou liefde is, of dit by God is en of dit by die dinge van hierdie wêreld is. Martin Luther het eendag gesê, dit waarvoor 'n mens bereid is om die grootste opofferinge te maak, dit is jou God.
al gee jy voor dat jy 'n ander God aanbid. Die spreekwoord sê, waar die hart van vol is, loop die mond van oor. Baie Christene se harte is nie meer vol van die liefde vir hulle Here en vir hulle naaste nie. Op die pad in hulle geloofslewe het die liefde so 'n bietjie afgekoel, of die sorge en die teleurstellings, die uitdagings van hierdie wêreld, het dit dalk so 'n bietjie verdof. Die mens se hele lewe staan sedert die sondeval in die teken van agteruitgang en verval. As dit reën, sien jy hoe die onkruid as te ware oor nag opkom, en as jy nie jou hand daaraan hou nie, neem dit baie gou oor. Dit gaan net so in ons geloofslewe. En daarom moet ek vandag weer in die naam van die Here Jesus vir jou vra, hoe lyk jou liefde? Leef jy elke dag, nie net Sondag nie, jou geloof uit? Is jou hart nog vol liefde vir God en vir jou naaste, sodat jou mond of jou dade daarvan oorloop? Of het die onkruid dalk al welig in jou geloofslewe begin groei? Het die afvoede van hierdie wêreld nie dalk al so stil jou lewe begin oorneem nie? In verse 1 en 2 van Romeine 12 lees ons, ek lees dit uit die Nuwe Lewende Vertaling. Nou wil ek julle baie ernstig vra, broers en susters, as julle dink aan alles wat God in sy groot barmhartigheid vir julle gedoen het, gee dan julleself aan hom as 'n lewende en heilige offer. Dit is die soort offer waarvan hy hou en wat julle diens aan God werklik sinvol maak. Moenie julle leefstyl aanpas by die gedragspatrone van hierdie wêreld nie, maar laat God julle omvorm deurdat hy julle denkpatrone vernuwe. Dan sal julle goed kan onderskei wat hy wil hê dat julle moet doen, naamlik dit wat werklik goed en aanvaarbaar en volmaak is. Kom ons verbind onsself opnuut as 'n lewende en 'n heilige offer aan hom en aan hom alleen. Ons sing lied 286, doen slegs U wil, Heer, U wil met my. Slegs U wil met my, U botte bake met my die klei, vorm my en maak my net soos U wil, op U slegs my van waar lag aan u voete, wil ek steeds waar. Doen slechts u wil hier, u wil met my, tot heel my liefde, die is maak van my hart, o Heiland, U troon, tot elkeen Christen in my sien word, tot elkeen Christen in my sien. Jou nuwe lewe in Christus is 'n geskenk. En nou moet ek en jy as nuwe mense gaan lewe. 'N Koning kan tog nie soos 'n straatveer lewe nie. 'N Nuwe mens in Christus het nie plek vir sy ou sondige natuur in sy lewe nie. Hy moet as nuwe mens lewe. Polycarpus het 'n brief aan die gemeente in Filippi geskryf. Daarin skryf hy onder andere, omdat ons weet 'n mens mag nie speelietjies met God speel nie, behoort ons so te leef dat ons sy opdragte en heerlikheid nie in die skande steek nie. Laat ons hom dan met die nodige respek en toewyding dien.
In die 3de eeuw na Christus het 'n man met die naam Cyprianus 'n brief aan 'n vriend van hom geskryf. Hy skryf: "Dit is 'n slegte wêreld, 'n baie slegte wêreld. Maar ek het ontdek, te midde van dit alles is daar rustige en heilige mense wat 'n groot geheim ontdek het. Hulle het 'n vreugde gevind wat 1000 keer beter as enige van die vreugdes van die sondige lewe is. Hulle word verag en vervolg, maar dit pla hulle nie. Hulle het die wêreldse probleme oorwin. Hierdie mense is Christene en ek is ook een van hulle. Daar is niks so wonderlik as om die geheim van die lewe te ontdek nie. Daar's niks so wonderlik as om te weet ek is 'n kind van God nie. Daar is niks so wonderlik nie as om in sy naam 'n verskil in ander mense se lewens te maak nie. Hoe gering dit ook al mag lyk. En uit jou verhouding met Christus groei jou verhouding met ander mense. Hierdie liefde vir God word liefde vir jou naaste, sodat jy 'n verskil in jou gesin, in jou familie, in jou kerk en in jou samelewing kan maak. Jy begin jou liefde al meer en meer leef. Jy begin al meer en meer die vrug van die Gees dra. Galasiërs 5 sê vir ons: "Die vrug van die Gees is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Teen sulke dinge het die wet niks nie. Die wat aan Christus Jesus behoort, het hulle sondige natuur met al sy hartstogte en begeertes gekruisig. Ons lewe deur die Gees, laat die Gees nou ook ons gedrag bepaal. Gaan leef dan jou liefde, gaan dra die vrug van die Gees." En nou wil ons as mense wat ons liefde leef, graag ons geloof in die drie-enige God bely. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Vandag gaan ons Openbaring 2 vanaf vers 8 lees. Voordat ons dit lees, bid ons eers saam. Ons Hemel Vader, ons bring aan U die lof, die eer, die dank, die aanbidding. U is die Skepper van alle dinge. Al hierdie mooi dinge wat ons deesdae sien in hierdie lentetyd, weet ons kom van U af. Die voëls wat so sing, die plante wat so mooi is, ons weet, U het dit alles gemaak en ons bring aan U die lof en die eer daarvoor. Maar ons weet U sorg ook vir dit en ons sê vir U dankie daarvoor. Dankie dat U ons ook gemaak het en dat U vir ons ook as mense sorg. Dankie dat ons in 'n verhouding met U kan staan, dat ons met U kan praat en U met ons kan praat. Ons wil dan vra dat hierdie kuiertydjie wat ons met U het, dat dit 'n baie geseënde tyd sal wees. Seën ons saam wees. Dankie vir die woord, dankie vir die Bybel waaruit ons kan lees. Seën ons as ons daaruit lees. En breek dit vir ons oop, o Gees van God, gee dat ons sal verstaan wat U vir ons wil sê en gee dat dit 'n verskil in ons lewens sal maak. Ons vra dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Vandag gaan ons 'n bietjie gesels oor die brief aan die gemeente in Smyrna, waarvan ons in Openbaring 2 lees. Smyrna was 'n pragtige stad wat van die see af opgeloop het tot op die ronde kop van die heuwel Paphos. Daar het die indrukwekkende openbare geboue gepryk. Polycarpus was waarskynlik destyds biskop van die kerk in Smyrna gewees. Hy was 'n leerling van Johannes en hy het tot die dood toe getrou gebly aan die Here Jesus. Hy moes bely, Caesar is Here, maar hy het geweier. En dit het hom sy lewe gekos toe hy op die brandstapel gesterf het. Lyding, vervolging en hartseer was deel van die gemeentelede in Smyrna se daaglikse lewens. En aan hulle stuur die Here Jesus self deur Johannes 'n wonderlike troosboodskap. Ons lees daarvan in Openbaring 2 verse 8 tot 11. Skrywe aan die leraar van die gemeente in Smyrna,
So sê die eerste en die laaste, wat dood was en weer lewend geword het. Ek ken julle verdrukking en julle armoede en tog is julle ryk. Ek weet ook van die kwaadstokerij van die mense wat daarop aanspraak maak dat hulle Jode is en dit nie is nie, maar tot die sinagoge van die Satan behoort. Moenie bang wees vir wat julle alles gaan lei nie. Kyk, die duivel gaan party van julle in die tronk laat gooi, sodat julle in beproeving sal kom en julle sal 10 dae lang baie swaar kry. Bly getrou tot die dood toe en ek sal julle die lewe as kroon gee. Elkeen wat kan hoor, moet luister na wat die Gees vir die gemeente sê. Die wat die oorwinning behaal, sal beslis nie deur die tweede dood getref word nie. Net tot daar ons skrifgedeelte. Jy het al waarskynlik die storiekie van die twee paddas gehoor wat in die bak room geval het. Die een het gesê, dis verby met ons. Ons gaan al twee verdrink. Hy het tot ziens gesê, sy bene in die lug gegooi en gesterf. Die ander padda het gesê, ek weet ek kan nie uitkom nie, maar ek gaan bly swem. Ek sal nie moed opgee nie. En hy het geswem en geswem en geswem. En toe gebeur daar iets. Van al die swemmerye het die room in botter begin verander. En toe daar genoeg botter was, het hy vrolik uit die bak uitgespring om nog baie lank en baie gelukkig te lewe. Wat is die punt van die storiekie? Moenie moedeloos word in jou moeilike omstandighede nie. Byt vas, volhard. En dit is precies wat die Here Jesus vir die gemeente in Smyrna wil sê, volhard. In hierdie brief van Smyrna praat die Here Jesus met daardie gelowiges oor 3 dinge, naamlik die lyding en die swaarkry wat hulle beleef het, die rykdom, en dan gee hy ook pragtige beloftes aan hulle. Die gemeentelede het baie swaar gekry. Vroeger het dit finansieel met hulle goed gegaan, maar die Jode in Smyrna het hulle met ywer en met passie begin vervolg. Hulle het veral die Romeinse owerheid teen die Christene aangehits. Ons het die Jode gesê, ons is die volk van God, ons is die nageslag van Abraham, nie die Christene nie. Nee, hulle is eintlik vir ons almal en vir die staat 'n gevaar. Die kwaadstokerij teen die Christene het gemaak dat hulle werk verloor het en dat hulle heeltemal verarm het. Hulle het hulle eiendom verloor, hulle huise, hulle kos, en daar is selfs van hulle wat reeds hulle lewens verloor het. Miskien is dit makliker om arm te wees as almal arm is. Dan is mense saam in hulle nood. Maar die Christene was arm tussen ryk mense. En nog erger, hulle was vroeër deel van die rykdom. Hulle het weens hulle geloof arm geword. Hulle was vroeër gerespekteerde mense. Nou loop hulle vroeëre vriende raak en hulle kry swaar om in hulle armoede die mense in die oë te kyk. Daarom begin die Here dadelik om hulle te vertroos. Hy sê vir hulle, ek ken julle omstandighede. Ek het dit ook deurgemaak, maar onthou, ek is die eerste. Ek het julle geroep om Christene te wees. Ek het die geloof in julle begin. Ek is ook die laaste. Ek ontvang julle na julle swaar kry, na julle pyn in die ewigheid. Ek is die alles insluitende. Ek is deurentyd by julle. Die dood wat julle in die gesig staar, het ek ook beleef. Maar ek is nie meer dood nie, ek lewe. Ek is die oorwinnaar oor die dood. Hieraan kan julle vashou. Die dood kon my nie hou nie. Glo dit, onthou dit. Ek sien ook hoe julle verdruk word, hoe julle ly en arm is. Ek ken dit. Ek het ook nie 'n plek gehad waar ek my hoof kon neerlê nie. Toe ek sterf, was my hele boedel maar 5 kledingstukke. Ek verstaan julle armoede, ek weet daarvan. Die Here Jesus se versekering dat hy hulle ken en dat hy met hulle was, het nie net vir Smyrna getroos nie. Dit troos elke Christen wat swaar kry. Ook jy wat dalk om die een of ander rede swaar kry. As jy ly omdat jy jou Christenskap uitleef. As jy ly as gevolg van siekte of pyn. As die coronavirus jou werk van jou gesteel het. Jou toekoms lyk vir jou donker. As jy ly as gevolg van finansiële nood. As jy ly as gevolg van 'n kind wat jou laat swaar kry. Of as gevolg van 'n moeilike huwelik. Maak nie saak wat jou omstandighede en jou swaar kry nie. Die Here Jesus weet daarvan. Hy ken jou
En hy is met jou in daardie omstandighede om vir jou krag te gee. Soos die Here Jesus baie jare gelede vir die gemeente in Smyrna gesê het, sê hy vandag ook vir jou, ek is die eerste en die laaste, ek was dood en ek het weer lewend geword. En ek sê vir jou, luister baie mooi, moet dit nie vergeet nie, ek ken jou swaar kry en jou verdrukking, ek weet presies hoe jy voel, hoe jy dink, ek ken jou deur en deur. Ten spuite van die leiding en die verdrukking en armoede, sê vers 9, en toch is jylle ryk. Hoe kan het wees? Die Here sê vir hulle, jylle is ryk, want in jylle moeilike omstandighede het jylle nie opgehou glo nie. Inteendeel, in die tyd was jylle geloof jylle anker. Dit maak jylle ryk. Jylle geloof is daardeur gelouter. Dit dra die stempel van egtheid. Jylle weet wat opoffering is. Jylle weet dat het die moeite werd is om vir die Here Jesus te lei. Daarom is jylle skatryk. Ek en jy kan ook ryk wees ten spuite van ons omstandighede. Ryk omdat ons in ons omstandighede aan die Here Jesus vashou. Ryk omdat ons omstandighede ons juis louter en sterk maak in die geloof. 1 Petrus 1 sê vir ons, ons kan met hoop lewe, omdat God ons in sy groot ontferming die nuwe lewe geskenk het, deur die opstanding van Jesus Christus uit die dood. En dan sê Petrus in verse 6 en 7, verheug julle hieroor, selfs al is het nodig dat julle 'n kort tydjie bedroef gemaak word deur allerhande beproewings, sodat die egtheid van julle geloof getoets kan word. Julle geloof is baie kosbaarder as goud, goud wat vergaan. Selfs die suiwerheid van goud word met vuur getoets, en die egtheid van julle geloof moet ook getoets word, sodat dit lof en heerlikheid en eerwaardig mag wees by die wederkoms van Jesus Christus. Ek en jy kan ook in moeilike omstandighede ryk wees, maar het vra van ons dat ons met geloofsoë sal kyk en dat ons met sekerheid sal weet en sal glo, ek is nie alleen nie. Die Here Jesus is by my om my te versterk. Aan hom verbind ek myself voortdurend. Die Here Jesus troos die gemeente in Smyrna. En toch het hy nie vir hulle goeie nuus nie. Hy sê nie, julle gaan ophou ly nie. Hy sê nie, hou uit, die swaar is amper verby nie. Hy sê ook nie, dat hy hulle uit hulle situasie gaan bevry nie. Hy sê die vervolging gaan net al hoe erger word. Hoe sou jy gevoel het as die Here dit vir jou gesê het? Sou jy kon uithou? Sal jy so vir jou geloof kan lei? Daar was vir die gemeentelede van Smyrna 'n skrale troos. Al sal die vervolging hewig en intens wees, was die tyd daarvoor net 'n beperkte tyd. Daarom kom die Here met die oproep aan hierdie vervolgde gemeentelede. Hy sê, bly getrou tot die dood toe. Daar sal dood wees, en so het dit ook gebeur. Polycarpus die leraar het op 'n hoë ouderdom 'n marteldood op die brandstapel gesterf. 'N Groot aantal van die gemeentelede het ook gesterf. Hulle was letterlik tot die dood toe getrou. Die Here beloof ook nie aan ons dat dit net altyd met ons goed sal gaan nie. Maar ons het wel die versekering dat die Here in sulke omstandighede by ons is en ons nie aan onsself oorlaat nie. Dit maak nie saak watter soort lyding jy deurmaak nie. Hy is by jou, hy troos jou. Hy staan jou by. So 'n tyd kan juis vir jou geestelike lewe 'n besondere ryk tyd wees. Smyrna kon daarvan getuig. En dan gee die Here aan die verdrukte gemeente in Smyrna 2 beloftes. Ek sal julle die lewe as kroon gee. En die wat die oorwinning behaal, sal beslis nie deur die tweede dood getref word nie. Hierdie mense was Grieke. Langafstand marathons was vir hulle bekend. Die marathon is gehardloop deur bosse, oor strome, langs berge. As 'n hardloper die stadion binnekom, juig almal. As hy eerste die lint breek, word die laurierkrans om sy nek gehang. Dit was die simbool van oorwinning. Die belofte is dus dat die lewensreisiger na die lang aardse marathon, met sy hoogte en laagtepunte, sy vreugde en smart, die hemel sal ingaan en die lewe as krans sal verkry. En dit geld nie net vir die wenner nie, maar elkeen wat volhard, elkeen ontvang van Jesus die oorwinnaarskroon en sal vir ewig saam met die Here Jesus lewe.
Dit was die troos van Smyrna. Dit is die troos vir elke gelowige wat ly. Deur die eerste dood moet ons gaan. Die tweede dood sal ons egter nie tref nie. Hierdie brief van Smyrna herinner ons net weer daaraan. Of die lewe voorspoed of teespoed, vreugde of hartseer inhou, is nie belangrik nie. Wat wel belangrik is, is dat ons oorwinnend sal lewe met die wete dat God by ons is. Daarom kan Paulus ook in Romeine 14 sê, niemand van ons leef toch vir homself nie en niemand sterf vir homself nie. As ons lewe, leef ons tot eer van die Here en as ons sterwe, sterf ons tot eer van die Here. Of ons dan lewe en of ons sterwe, ons behoort aan die Here. En as ons vorentoe kyk, weet ons dat ons na die aardse reis die lewe as hemelse krans sal ontvang. Miskien voel jy soos een van die paddas wat in die bak room geval het. Die vraag is, hoe lyk jou volharding? Die Here Jesus wil vandag ook vir jou hierdie drie dinge sê. 1, ek ken jou omstandighede. Ek het dit ook deurgemaak, maar onthou, ek is die eerste. Ek het jou geroep om my te dien. Maar ek is ook die laaste. Ek sal jou eendag kom haal om by my te wees. Ek is ook die alles insluitende. Ek is altyd en in alle omstandighede by jou. Jy kan dit glo. Laat dit jou moed en krag gee om te volhard in die geloof. Die Here Jesus wil tweedens vir jou sê, onthou, jy kan ook ryk wees. Net soos die gemeentelede van Smyrna, ten spyte van jou omstandighede. Ryk omdat jou omstandighede jou juis louter en sterk maak in die geloof. En dan wil die Here Jesus vandag derdens vir jou sê, as jy dan in die geloof volhard, selfs in jou moeilike omstandighede, onthou ook, ek sal jou die lewe as kroon gee, en jy wat die oorwinning behaal, sal beslis nie deur die tweede dood getref word nie. Leef met hierdie belofte in jou hart. Leef met hierdie belofte in jou gedagtes. Dit sal jou help om te volhard in die geloof. Amen. Kom ons bid. Ons Hemelvader, ons sê vir u dankie. Dankie dat u ons ken. Dat u ons harte en ons gedagtes ken. Dat u weet wat ons nodig het in elke situasie. Dankie dat u ook ons hartseer en ons moeilike omstandighede vat en dat u daarvan 'n positief maak. Dat u dit gebruik om ons te louter, om ons te vorm om al meer en meer te word dit wat u graag wil hê ons moet wees. Help ons om te volhard in die geloof. Help ons om aan u vas te hou sodat ons ook eendag daardie laurierkrans kan ontvang. Sodat ons ook eendag saam met u kan wees en saam met u kan feesvier. Seën ons in hierdie week wat voorlê, voorsien in elkeen se behoeftes, seën ons gemeente, seën ons land. Vader, wil u met ons wees en vir ons voorsien ver bo dit wat ons kan dink of verlang. Omvou ons in u liefde en gebruik vir ons, help vir ons om getrou te wees, help vir ons om vas te staan in die geloof. Om so ook getuie te wees van u, dat ander mense u in ons lewens sal sien. Ons vra dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Kom ons sing die rooi boekie 35, bly volhard soos atlete. Soos atlete, dis God wat ons wedloop bepaal. Daar's 'n skaar verlostes wat wag om die baan, dat ons almal die wenstreep sal haal. Elke las moet ons afgooi, die sonde wat makkelijk verstruik, dat ons Godse pad met volharding kan loop, dis die pad na die ware geluk. Hou die oë op Jesus, ons vriend, ons verlosser, ons hoop. Het
hy begin en versterk ons geloof. Blyf ons hart soos atlete, dis God wat ons wedloop bepaal. Daar's 'n skaaf verlostes wat wag om die baan, dat ons almal die wenstreep sal haal. Elke las moet ons afgooi, die sonde wat maklik verstruik, dat ons God se pad met volharding kan loop. Dis die pad na die ware geluk. Hou die oog op Jesus, ons vriend, ons verlosser, ons hoop. Vir die vreugd daarna het hy smarte verdra. Hy begin en versterk ons geloof. Mag die Gees aan jou wysheid en insig gee, sodat jy God se wil duidelik sal ken. Mag jy tot eer van die Here lewe deur net te doen wat hy verlang. Mag jy vrugte dra deur goeie werke. Mag jy toeneem in die kennis van God. Mag God deur sy wonderbare krag jou alle sterkte gee om in alle omstandighede geduldig te volhard. Die Here sal jou seën en jou oppas. Die Here sal met deernis na jou kyk en baie goed vir jou wees. Die Here sal jou gebede beantwoord en vir jou vrede gee. Amen.